Goeiedag almal, ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 4de Februarie 2026. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê ANC uitvoerende beampte in Kaapstad sal vermoor. Nuushooftrekke vir vandag: Louis Liebenberg vra hof om 'n bevel tersyde te stel. ANC beampte in saal in Kaapstad vermoor. John Steenhuisen gaan hom nie vir volgende termyn beskikbaar stel nie. Regering is reg om die verkiesing aan te bied. Eddie Jones is tevrede met die Wêreldbeker se skedule. Bokke het nog net een toets in Brisbane gespeel en verloor. Die twee gewapende mans wat Lazola Dungé in New Cross Road gemeenskapsaal in Kaapstad doodgeskiet het niks by hom gesteel nie. Dungé, 'n ANC raadslid, is gistermiddag doodgeskiet. Die 48-jarige Dungé was ook lid van die uitvoerende komitee van die ANC se Dula Umar streek. Die voorval was omstreeks 1500 uur, sê 'n polisiewoordvoerder van die Wes-Kaap. Met die beampte se aankoms op die toneel is die oorledene naby die ingang van hierdie saal gevind. Dungé het na die vergadering kwessies met gemeenskapslede bespreek toe twee mans hom genader het en net daar doodgeskiet het. Die mans het in 'n wit Toyota Avanza sonder nommerplate van die toneel af weggevlug. Die motief vir die skietery moet nog bepaal word, so sê die polisie. 'n Saak van moord word deur die polisie Nyanga ondersoek. Sifiso Mtsweni, ANC woordvoerder in die Wes-Kaap, sê die party dring aan op 'n spoedige ondersoek. Mtsweni het die aanval as gruwelik en afskuwlik genoem. Ons betuig ons innige simpatie aan sy gemeenskap waarna hy sy lewe gewy het. Louis Liebenberg het gister 'n dringende aansoek in die Hooggeregshof in Pretoria ingedien om die Landros en Bronkhortspruit se bevel om hom vir waarneming na die Weskoppies Psigiatriese Hospitaal te verwys tersyde te stel. Die Landros het in Augustus ingevolge artikel 77.1 van die strafproseswet beveel dat Liebenberg vir 30 dae psigiatriese waarneming verwys moet word. Liebenberg, wat reeds einde Oktober 2024 saam met sy vrou Desi in hegtenis geneem is, sou op 6 Augustus verlede jaar om borgtog aansoek gedoen het. Volgens sy advokaat was die feit dat hy nie regsverteenwoordiging en leiding gehad het nie die katalisator vir sy gedrag. Die hof het gister gehoor Liebenberg moontlik in sy verhoor op minstens 125 aanklagte van rampokkery, geldwasery, bedrog en korrupsie teregstaan. Sy advokaat het toegegee dat daar wel 'n moontlikheid is dat hy sy borgtog aansoek gaan laat vaar. Die regter het uitspraak voorgehou. John Steenhuisen, die DA-leier, is van plan om vandag aan te kondig dat hy onmoontlik gaan onttrek aan die wedloop om tot die DA-leier herkies te word, volgens twee goedgeplaaste bronne. Die bron het gister aan die koerante bevestig dat Steenhuisen hom nie vir 'n derde termyn as DA-leier beskikbaar gaan stel nie. Die nuus het 'n opskudding binne die DA veroorsaak te midde van onlangse openbare botsings tussen Steenhuisen en Dr. Dion George, voormalige minister van Bosbou, Visserye en die omgewing. Die DA-lede Sifuye Garube, Solly Malatsi, Chris Pappas, Silje Brink en Solly Masimanga is reeds voorheen as moontlike kandidaate aan die media genoem. Twee bronne het aan die burger gesê Gordon Leildoos is die voorloper om Steenhuisen op te volg. 'n Senior bron het verder gesê raadslede in Kaapstad Metroraad, asook ondersteuners in die breër metropolitaanse streek, staan bankvas agter Leildoos. André Duvenhage, 'n politieke ontleder, het aan die koerante gesê dis toenemend moeilik vir Steenhuisen om gelyktydig as DA-leier en minister te dien. 'n Egpaar van Constantia is gisteroggend vroeg aangeval en beroof in hulle luukse selfversorgverblyf buite Wolseley. In die voorval is die man met 'n voorwerp, waarskynlik 'n hamer, oor die kop geslaan. 'n vuurwapen is geroof en na verneem word ook die mense se selfone. Die vier mans het die eenheid omstreeks 07:30 binnegekom en die egpaar beroof en die man oor die kop geslaan. Dit is nog onbekend hoe die aanvallers toegang verkry het. Die verdagtes het die slagoffers gedreig en die man is verskeie kere met 'n onbekende voorwerp oor die kop en in die gesig geslaan. Die onbekende verdagtes het van die toneel gevlug en niemand is nog in hegtenis geneem nie. Die Wolseley polisie ondersoek 'n saak van huisroof. Die regering is slaggereed vir die komende munisipale verkiesings, so sê Willem Kosi Hlabisa, minister vir samewerkende regering en tradisionele sake. Die konferensietema vanjaar is munisipale verkiesing 2026, kanse en uitdagings vir munisipaliteite om hulle grondwetlike mandaat te vervul. Volgens hom sal die OVK binnekort ook 'n tydskedule uitreik oor wanneer presies die twee kiesersregistrasie naweke sal plaasvind, wat 'n aanleiding sal wees dat die OVK
as 'n orgaan wat namens die regering die verkiesingsbestuur gereed is om te verseker dat die verkiesing vry en regverdig en teen so vroeg as 1 November vanjaar gehou sal kan word. Die geneesheer was destyds die apartheidsregering se chemiese en biologiese oorlogvoeringsprogram gelei het, hoop die hof sal binnekort die moontlikheid van tugstappe teen hom finaal stuit. Dr. Wouter Basson, nou 75 jaar oud, ook bekend as Dr. Dood, vra die Hooggeregshof in Pretoria om te keer dat die Raad vir Gesondheidsberoepe, die RGB, tugstappe teen hom doen wat hom moontlik sy mediese lisensie kan kos. Basson het van 2000 tot 2003 op strafregtelike klagte tereggestaan, maar is later vrygespreek. Die Appelhof en Konstitusionele Hof het dit onderskeidelik in 2003 en 2004 bevestig. Die back-and-closure krisis het gister verder geeskaleer toe Francois Wilken, president van Vrystaat Landbou, John Steenhuisen, minister van Landbou, se verduideliking oor waarom boere nie self enstowwe mag invoer nie, as absolute snert afgeskryf het. Steenhuisen het vroeër gesê hy kan nie goedkeuring verleen aan boere om self BKS enstowwe in te voer nie, aangesien dit wêreldwyd as 'n wetlik beheerde middel geklassifiseer is. Daar is ook berigte dat onderstip oor biologiese produkte moontlik op dieselfde dag as Design Bioblocks 'n aansoek by die Suid-Afrikaanse Gesondheidsprodukte Reguleringsowerheid ingedien het. Dit kon nie onafhanklik bevestig word nie. Die boere sit met 'n krisis wat miljarde rande kos en elke dag tel. VF+ waarsku dat die staat se stryd om alleen beheer oor enstowwe plattelandse ekonomie tot stilstand sal ruk. Die VF+ doen 'n beroep op banke om verliese as gevolg van BKS nie bloot as bedryfsverliese te beskou nie, maar as deel van 'n natuurramp sodat toegeeflike kredietbestuure die plattelandse ekonomie kan red. Die vooruitsigte vir Suid-Afrikaanse banke is rooskleurig, so sê die internasionale kredietgraderingsagentskap S&P Global Ratings. S&P verwag dat die BBP groei in 2026 en 2027 gemiddeld 1,5% sal wees vergeleke met 0,6% in 2024. Dit is te danke aan toenemende kragopwekking deur private sektor, lae rentekoerse en die nuwe tweepotstelsel wat onttrekkings uit aftreefondse toegelaat het. Moody's, nog 'n internasionale kredietgraderingsagentskap, verwag betreklik stadige ekonomiese groei van 1,6% in 2026 vir Suid-Afrika. Banke beoog om projekte te finansier wat verband hou met die regering se onafhanklike kragprodusente verkrygingsprogramme vir hernubare energie wat hulle die afgelope paar jaar ondersteun het. Engeland betree die 6-nasie-reeks as ware aanspraakmakers om Frankryk en Ierland se greep op hierdie kompetisie te breek, met Steve Borthwick as afrigter wat die hoë verwagtinge van sy oorseese span verwelkom. Die Rose het hulle laaste 11 toetse gewen en sal groot gunstelinge wees om Saterdag op Twickenham teen 'n sukkelende Walliese span met 'n knal te kan wegspring. In die 6 jaar sedert Engeland die 6-nasie titel gewen het en 'n dekade sedert hulle laaste Grand Slam kon behaal het. Borthwick is ook ongewoon selfversekerd en kyk reeds na 'n wegtoets in Frankryk wat moontlik tot 'n Grand Slam vir sy span kan lei. Frankryk, die verdedigende kampioen, vaar tradisioneel goed in die 6-nasie-reeks na afloop van die Britse en Ierse leeuse toere. Die Haan het die titels in 2002, 2006, 2010 en 2022 gewen, 3 daarvan Grand Slams, en gaan nou probeer om enige oorblywende tamheid by spelers wat verlede jaar in die toerspan vir die reeks in Australië was, uit te byt. Jon Rahm, voormalige verdedigende individuele LIV golfkampioen, het vinnig die gesig van die rebelle reeks geword. Brooks Koepka, die het skokgolwe deur die golfwêreld gestuur toe hy LIV in Desember verlaat het. Hy het oor die naweek sy PGA terugkeer en die Farmers Insurance oopgemaak. Rahm het egter verkies om vir 'n derde seisoen by LIV aan te bly en sal weer die verdedigende spankampioen Legion 10 aanvoer. Die speler erken dat hy egter koester geen wrok teen Reed vir sy besluite nie, want dese week se toernooi in Riyadh is ook begin van 'n nuwe era vir LIV, wat die seisoentoernooie wat oor 54 puitjies beslis word vir die meer tradisionele 72 puitjie kompetisies verruil het. Rahm, 'n tweemalige major wenner, beskou die verandering as positief op alle vlakke vir golf. Eddie Jones, afrigter van Japan se rugbyspan, sê die skedule vir aanstaande jaar se wêreldbeker toernooi in Australië gee die kleiner spanne 'n billike kans om teen van die topspanne te verras. Altesaam 24 spanne sal vir die eerste keer in die geskiedenis aan hierdie toernooi kan deelneem. Hierdie Aussie, wat nou in sy tweede termyn as breier van die Brave Blossoms is, meen die skedule van die 2027 toernooi is heel billik vir al die deelnemende spanne. Japan begin in 2027 sy veldtog op 3 Oktober teen Samoa en pak Frankryk op 9 Oktober en die VSA op 15 Oktober.
Ons wil so goed as moontlik vaar. Ons gaan onsself nie beperk op grond van ons verwagtinge nie. Voordan moet ons so hard as moontlik werk en deeglik voorberei, het Jones aan die media gesê. Van die vorige plaaslike en paar buitelanders sal mekaar die stryd aansê in die 4-daagse tankwattrek wat môre noord van Ceres in die koue Bokkeveld gaan begin. Marco Joubert en Tristan Nortje sal as verdedigende kampioene met die nommer 1 op hulle fietsse begin deelneem. Nortje het verlede maand 5de in die Attakwas eendag ren geëindig. Jaden Terlouw en Travis Steedman sal ter ondersteuning van Nortje en Joubert deelneem. Ignatius Dupree en Loot Goosen voltooi die Toyota Specialized Mbuko se span. Die Duitsers Andreas Seewald, Jakob Hartmann, Simon Stibian en Martin Vrey sal probeer om die Suid-Afrikaners se partytjie te bederf. Nortje en Joubert se algehele wentyd verlede jaar was 10 ure, 40 minute en 4 sekondes. Die Suid-Afrikaner Samantha Sanders en Namibia se Vera Loser is die gunstelinge in die vroue se wedren. Loser het die afgelope Saterdag 4de in die Trail Seeker wedren geëindig. Môre se eerste skof is 32 km lank en begin om 1500 uur. Candice Lill en Kate Courtney se algehele wentyd vir dames verlede jaar was 12 ure, 43 minute en 17 sekondes. Bykans 1,2 miljoen kaartjies is reeds verkoop vir die Olimpiese Winterspele wat later van dese week in Italië gaan begin. Hoewel die Milan Cortina spele se amptelike openingsseremonie eers Vrydag aan plaasvind, word die eerste wedstryde vir ijshokkie kompetisie reeds môre in Milaan beslis. Tweekamp, wat uit 'n kombinasie van veldski en skuifskiet bestaan, is die sportsoort waarvoor die naasmeeste kaartjies tot dusver uitverkoop is. Die Italiaanse tweekampatleet Rebecca Pasler is geskort nadat sy 4 dae voor die amptelike begin van die spele positief getoets is vir verbode middels. Pasler se beste vertoning op internasionale vlak was die 11de plek in die 6x6 km aflos op die wêreldkampioenskap in 2024. Pasler se positiewe toets is 'n groot verleentheid vir die gasheerland. Die Protea vrouespan se geskeduleerde T20 kragmeting met Pakistan en Kimberley is deur Cricket Suid-Afrika na Benoni verskuif omdat die Diamantoval nie aan die nodige standaarde vir internasionale wedstryde voldoen het nie. Die derde T20 wedstryd tussen die spanne gaan nou op 16 Februarie ook op Bowling Park in Benoni beslis word. Omvattende inspeksies het talle kritieke tekortkominge geïdentifiseer wat verband hou met die speeloppervlak, die buiteveld, die oefengeriewe en algehele nakoming. Die veiligheid van spelers, wedstrydbeamptes en toeskouers is ons topprioriteit, soos die Poletsi Motsetjie, uitvoerende hoof van KSA. Die Bokke het nog net een keer tevore 'n toets in Adelaide gespeel, toe die Wallabies die besoekers met 25-17 op die Adelaide Oval, 'n beroemde cricketveld in die rugbykampioenskappe getroof het. Hulle sal Italië op dieselfde tyd die stryd aansê. Suid-Afrika pak die Azuris op 3 Oktober die afskop om 05:45 Suid-Afrikaanse tyd, waarna hulle Georgië op 10 Oktober om 08:45 in Brisbane en Roemenië op 17 Oktober in Perth om 13:15 sal pak. Die ronde van 16 sal die naweek van 23 tot 24 Oktober gespeel word en die kwartfinale die volgende naweek op 30 en 31 Oktober in Sydney en in Brisbane. Die Suid-Afrikaanse Rugby Unie het in 'n ander mediaverklaring gesê hy beplan om 'n losmaker in Junie vir die Springbokke te reël ter voorbereiding vir toetse teen Engeland op 4 Julie in Johannesburg, Skotland op 11 Julie in Pretoria en Wallis op 8 Julie in Durban as deel van die nuwe Nasie Kampioenskap. Advertensie van Netwerk 24, tekenin en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeo for you. Jy kan vir Dian of Susan by 082 390 3339 kontak. Hulle sê jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberg vir die streek lyk so: Messina 21:33, Polokwane 16:30, Lephalale 19:36, Mbombela 16:30, Mahikeng 20:35, Pretoria 19:34, Johannesburg 19:33, Ermelo 12:31, Kalahari 26:38, Gaborone 21:36, Richards Bay 20:36, Pietermaritzburg 18:35, Durban 21:31, Port St Johns 20:32, Pongola 19:34, Maputo 21:32, Bethlehem 15:32, Bloemfontein 18:38, Allewal Noord 19:37, Welkom 21:37, Vryburg 21:37, Kimberley 22:39, Appington 22:41, Prieska 23:40, Springbok 20:31, Karasburg
2334, Keetmanshoop 2435, Mariental 2437, Alexanderbaai 1824, Brandvlei 2335, Loedertsbaai 1830, Vredendal 1933, Kaapstad 2629, Sutherland 1826, George 2130, Jeffreys Bay 2230, Geberra 2233, Grafreinet 1834, Kaapopgillas 2125, De Aar 1837, Molteno 1432, Beaufort Wes 2133, Oos-London 20 en 33. Ons markte vir die dag: die rand verhandel teen R15.96 teenoor die Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11.20. Die euro verhandel teen R18.88. Die pond kos R21.87. 'n yen kos 10 sent. Platinum per fyn ons is $2,234. Palladium per fyn ons is $1,772. Silwer per fyn ons is $86, 11 Amerikaanse sent. Goud per fyn ons is $4,961. Brent olie per vat is $66, 30 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag: geluk is die geheim vir alle mooiheid. Daar is geen mooiheid sonder geluk. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag en week word vir almal toegewens.